Hallo julle, Heidi van Stencil Worksie. Voor die wat niet is, druk je subscribe knopje en word deel van ons. En dan vandaag wil ik vir julle wijs hoe ons hierdie krat, ek het hom op wielen gezet. Ons weet allemaal dat pakplek altijd een probleem is in enige huishouding. So hierdie krat het ek nou op wielen gezet en ek gaan nou vir julle wijs om een van my gunsteling technieken te doen en dit is ragging. Nou, eerstens moet jy maar net jou basiskleur wat jy wil op die verf. Ek het gebruik vir hierdie een het ek Dragon's Blood gebruik. Hier is Dragon's Blood van Calamy. Dis so tussen een grijs en een bruinerige, beigerige kleur. Werk baie lekker as jou kleur onder bietjie donkerder is, maar met hierdie techniek kan jy of donker onder en lig bo of lig onder en donker bo. So dit maak nie rarig saak nie, hang al waarvan jy hou. Goed. Dan wat ons nog nodig het is, en dan behalwe vir die Dragon's Blood wat ek twee coats opgesit het vir 'n basiskleur, gaan ons twee kleure wat hulle noem 'n paint wash maak. Nou die eerste kleur het ek Orchid uit die Garden Collection van Calamy, as ook ons Far Far Away wat weer die Vintage Collection is. Ek het die twee so bietjie gemeng om 'n bietjie 'n dieper toon te kry. Goed, dit is hoe die was lyk wat ek die twee kleure gemeng het en dit werk uit 50% verf, 50% water. So dis die kleur wat jy dan 'n wash van gaan maak en as die wind wil saamwerk. En dan ons ander ene is Peony. Peony is ons Pure White. Dit is 'n Brilliant White kleur wat ek ook meer 'n wash dan gemaak het wat dan nou so lyk. Goed, en dan die belangrikste. Jy het 'n lint-free lap nodig, so enige iets wat nie bolletjies afgee nie, want anders gaan jy baie tale praat. Goed, dan kom ons oor en dan natuurlijk gaan ons een stencil opzet. Mense kan hierdie goed doen sonder een stencil nie. Ek gaan hierdie stencil gebruik. Dit is 833. En ja, dan het ek klaargaatjies geboor vir die handvatsel. Ek het sommer my eie handvatsel gemaak met bekramie touw. So dit sit ons hier laaste in, maar kom ons begin met die verf. Nou goed, en dan sorg net dat jy jou verf roer, want onthou, chalk paint is swaar, so die chalk gaan lê onder. Jy wil nie net 'n was hê nie, jy wil daarom 'n bietjie van die kleur hê. Dan druk ek hom so 'n bietjie uit. Hierdie kan nogal 'n bietjie van 'n morsige besigheid wees, maar jy begin net, ek werk in stukkies, sodat ek bietjie meer beheer het. Dan vat jy jou en jy druk hom basies. Jy kan vryf ook, dis dors nie dat jy moet dit op een manier doen nie. En dan werk jy met jou volgende stukke. Met hierdie techniek maak jy nou wat hulle noem highlights en lowlights. So, jy gaan nou en daar waar hulle by mekaar kom, tap jy net bietjie meer, so dat jy nie 'n lyn kry nie. Dan as jy nou sien, hier lyk hy vir jou te lig, kan jy net weer oorgaan. Wat lekker is van hierdie tegniek, het ver word verskrikkelijk vinnig droog. Goed, en dan gaan ons nou eers hierdie wit laag reg rondom doen. Goed, eerste laag is droog, nou gaan ek in met die mengsel van twee kleure, so hetzelfde effek. Druk hom ook. Ja.
goed, en dan als jou turquoise droog is, dan gaan jy nou weer in met wit. Die rede voor is, ek wil net nie hê, dit moet so vreselik die blauw deurkom nie. So hierdie gee dit net 'n bietjie meer van 'n muted kleur. Okay, en daar het jy hom dan. Dan gaan ons nou net die stencil doen. Jy wag tot hy droog is, maar omdat hierdie 'n vinnige tegniek is, word hy redelik vinnig droog. En nou gaan ons die stencil werk doen. Nou vat jy jou stencil. En dan vat jy nou net jou maskeerband. Maak dit 100% seker, hy is droog. En dan begin jy. En ek gaan nou nie oor daai kant nie, ek gaan nou daai kant verleng. Plak jou tyd vas. En dan begin jy nou, ek het besluit, omdat my onderkleur Dragon's Blood was, gaan ek Dragon's Blood gebruik. Nou, almal weet, as jy stencil, is dit min verf. En jy begin bietjies. Goed, as jou stencil redelijk droog is, ek vat net een skuurbrood, want ek wil hom een bietjie distress. So jy gaan hom net een bietjie een skuur gee, jy skuur hom nie af nie. En hom net daai bietjie distress gee. En dan wat jy ook kan doen, en daar sy. En dan al wat jy doen is, jy kan nou jou hoeke en goed bietjie ook net afwerk met dieselfde kleur waarmee ek die stencil gedoen het. Flik ek dit net op my rande. En dan word hy nou net geseel. En dan is hy klaar. En julle, daar is hy klaar. Jy kan nou besluit hoe jy hom wil seel. Jy kan of 'n gewone sealer gebruik, of jy kan 'n wax gebruik, wat ook al vir jou werk. En dan, ja, so maklik soos dit, is dit 'n nuwe tegniek wat julle kan gaan probeer, en dis maklik en vinnig. En dan onthou om ons te volg op alle sosiale media platforms, op Facebook, Instagram, as ook TikTok. Lekker dag julle, sien julle weer, bye bye!